Hierdie kring televisie beeldmateriaal wys hoe 'n man op 27 Desember 2015 by die Travellers Nest gastehuis in Centurion aankom. Net na 5 die oggend sluip hy en twee makkers met 'n televisie, 'n waaier en verskeie ander goedere toegedraai in linne by die huis uit. Die 5-ster Royal Reach gastehuis in Pretoria is op 8 Februarie vanjaar na bewering deur dieselfde man besteel. Die verdagte Johan Kotze het glo laat weet hy gaan laat wees na hy 'n bespreking onder 'n ander naam gemaak het. En op die ouende het hy toe na eers 8:30 in bespreek. En ja, hy het op die foon gemaak of hy met my praat en gesê nee, hy is daarom nou veilig by die gastehuis en nee, hy sal vir Martha sê. En toe wat hy nou vir Martha sê is dat hy het met my gereël, hy sal môreoggend betaal en dan sommer sy ID ook gee. En Martha het hom geglo want ons het nie rede gehad om hom te wantrou nie. Die volgende oggend was sy kamer leeg en twee televisies as ook die hek afstandbeheerder soek. Die About Guest Lodge is na bewering presies 'n week gelede deur Johan Kotze besteel. Hy het vir 3 aande geboek, 2 aande gebly en dit was kondam betaal elke keer. Boshoff sê die man het homself die eerste 2 dae een kant gehou. Hy het glad nie die kamer geensins uitgekom nie. Hy sal net 'n SMS na die werk se selfoon toe stuur om te sê hy verleng nog 'n dag asseblief. Die diefstal is ook hier op kringtelevisie kameras vasgevang. En weer eens lyk dit asof die man Johan Kotze is. Boshoff sê hy het 'n televisie, 'n klankversterker en projektor gesteel en die minikroeg leeg gemaak. Die adjunkvoorsitter van die Nasionale Akkommodasievereniging sê hulle waarskynlik gastehuise al meer as 'n jaar lank teen Kotze. Ons weet van die gastehuise waar hy by Centurion mense in goed geneem het, dan het hy die volgende dag by 'n ander gastehuis gewees. Kotze is woensdag aand in hegtenis geneem. Kaptein Colette Weilbach van die Brooklyn Polisiekantoor sê verskeie gastehuissleutels en hekafstandbeheerders is in sy besit gevind. Carla Kotze, Eunice, Pretoria.